Ons het op hierdie aanplanting die agterke julle sien het ons 'n paar toedienings gedoen. En waar ons met verskillende profiele grond op die plaas sit, van donker, leem, turfgronde en sanderige gronde, het ek dadelik 'n verskil gesien met die groei van die plante, nuwe groei en selfs eenvormigheid by die plante, ongeag of dit op die beter gronde staan en die sandige gronde self. Ja. Na die toedienings van die twee produkte het ons ook gesien dat veral met die blomkool dat ons aanhou vegetatiewe groei gekry het by die blomkool self, wat verhoed het dat ons 'n langer periode het voor kap, maar wel groter produksie of swaarder produksies op die blomkool self. So dit het ook toegelaat dat ons grasie gekry het om minder kunsmis toe te dien, om die plant net te breek dat hy die kop kan stoot. As ek dit so kan maklik verduidelik. Broccoli aan die ander hand, pragtige koppe waar ons gewoonlik kleiner koppe kry wat vinnig saad skiet, as ek dit so kan stel. Op die sanderige kool het ons ook beter produksies daar gekry met swaarder koppe, ja, as ek dit so kan stel. En so sit ons met 'n meer sanderige grond. En hier af kan jy dadelik sien die galige groei van die oog af waar ons met die verlede soms met die bakkies verby slag kon jy sien hoe hy dip daar na die sanderige kolle toe, waar jy nog steeds produk afhaal, maar nie teen eenvormigheid wat ons gewoonlik doen nie. Die ander ding is om die grondvisie self te krap na die produk gebruik het op blokke wat ons nie gespuit het nie. Ek het wel letterlik vanoggend eintlik die proef gaan doen waar ons op sekere blokke die toediening gedoen het en op sekere blokke nie. En jy kan dadelik daai, soos hy dit mooi beskryf, daai kweekhuiseffek reuk in die grond, kan jy dadelik kry, ja. Mikrobe lewe tel ook op, jy kan dit sien in die onkruid self ook. So ja.